Die gedig wat ons vir oggend gaan doen is Twee kleuters in die Vondelpark en dis geskryf deur Elisabeth Eybers en dit kom uit die bundel Balans en aan die einde moet ons tog so ietsie sê oor die bundel en die titel van die bundel Balans want die gedig sluit aan by die gedagte van ewewig balans of dan nou nie balans kry nie. So terloops, Elisabeth Eybers is nou ook al oorlede, maar sy is een van die groot geeste in Afrikaans en gebruik die struktuur van die gedig baie sinvol en julle sal sien, dit is sinvol wat sy doen, hoe hierdie strofe bou verander, hoekom daar een couplet is en hoekom daar een reëlige strofe is en so voort. So dis oudigters wat gewerk en gewerk het aan 'n gedig en baie aandag aan die struktuur gegee het. Vir party digters is klank byvoorbeeld baie belangrik en dan lees ons die gedig af sy klankwaarde. 'N ander een is die beelde voor belangrik. Vir haar is baie goed belangrik, maar onder andere ook die struktuur, die bou, hoe so gedig gebou word. Sommige net so terloop so gedagte. Maar kom ons begin lees. Twee kleuters in die Vondelpark. Bly staan 'n klein oneindigheid lank hand in hand. Smetloos geteken dryf die dubbel swaan. Gesplete half van half in dubbelhalf, geskulpte vlek met dubbelvlek teenaan, geslote snavel duinserig vervals, met een kant lug en water ander kant. Versadig van die roerlose gesig pluk hy die seentjie, plotseling haar hand verder gaan, sleep haar tot ewewig, ter as sy nog stromplend omkyk na die swaan. Verby die bome druis die straatremoer. Van skopfiets tot trapfiets gepromoveer, bromfiets tot motorfiets, sal hy konstateer, die wiel sy orde teken, dat hy lid is van die kollektiewe Lilliput. Maar sy sien webbe onder water roer. Miskien is dit die laaste dag van staar en grondelose verwondering. Wat sou hy weerloos wordend wees oor 30 jaar? 'N saaklike barbaar, 'n fyn sadis, 'n doktrinêre Hollandse meneer, en sy 'n drukslagvaardige mevrou met 'n allure van dit is soos dit is. Swaan bly oor sy dubbel beeld gekeer. Reg, ek hoop julle het in die lees al agtergekom dat hier heel wat teenstellings is. Ons sit met die park wat die natuur is, met kleuters wat mense is. Ons sit met 'n man versus 'n vrou, hier aan die einde, ons sit met lug versus water, ons sit met die hede versus oor 30 jaar, kleuters, volwassenes, man, vrou, lug, water, natuur, stad, straat, materiële, geestelike skoonheid. So wees bewus, as 'n mens hierdie gedig doen, van baie teenstellings in die gedig. Dit is belangrik om dit te besef, en hierdie twee kinders wat vir 'n oomblik in balans is, titel van die bundel, Balans, maar vir 'n oomblik is hulle balans en dan gaan die lewe voort en hulle gaan nie weer in balans wees nie. En dit is soms moeilik om in die lewe balans te vind.
balans tussen jou werk en jou sport, tussen jou geestelike lewe en jou alledaagse gedoente, balans tussen die geestelike en die materiële, en die mens wat eintlik dan moet probeer soek na balans, na ewewig. In die mens wat nie daarin slaag nie, maar gelukkig bly die swaan altyd daar. Ons wil met hom al praat oor die betekenis van die swaan ook. Nou kom ons begin soos met alle gedigte eintlik maar, die titel, wat dan nou help om die gedig op te sluit, Twee kleuters in die Vondelpark. Nou ons staan hier so met twee, so twee kan jy teenoor mekaar plaas, twee kan 'n paartjie wees, maar die twee kan ook mekaar op en neer. En dan is ons volgende woord kleuters. Nou wat is 'n kleuter? Die woordeboek sê dis so die tussenfase tussen suigeling en skoolgaande ouderdom. So jy so in 'n tussenfase, sulke kindertjies is amper nog geslagloos. Hulle is nog onskuldig. Hulle is nog ontvanklik vir indrukke en kan hulle vir 'n oomblik verloor in amper 'n sprookieswêreld van hierdie perfekte prentjie van hierdie swaan, die dubbelswaan, die swaan en sy weerkaatsing wat op mekaar dryf. So dat die fase van onskuld wat nog kan verlore raak in sprookies en die skoonheid van goed kan raak sien en hulle daarin verdiep. So is ons twee kleuters en dan in die Vondelpark, so baie groot park in Nederland, julle onderwyser kan vir julle sê hoeveel hektaar dit beslaan, hoe boomryk dit is, hoeveel damme daar is ensovoort. Maar besef net in hierdie groot wêreldstad Amsterdam is daar 'n groot boomryke park waar jy vir jou vir 'n oomblik kan verbeel jy is in 'n sprookieswêreld. Ongelukkig gaan dit nie duur nie, want kyk na reël 12 verby die bome, die paradyslike, die park druis. Die straat rumoer, dan kom die realiteit, die stad, die wêreld maar weer na vore. Nou dit wat die titel betref, kom ons kyk na ons eerste couplet. En hierso in hierdie couplet tree die kleuters amper as 'n kappel op. Hulle is in balans, hulle is in harmonie, want hulle deel hierdie ervaring. Titel is Twee kleuters, dit begin met twee kleuters. In die Vondelpark bly staan 'n klein oneindigheid lank, hand in hand. Twee kleuters bly in die Vondelpark staan, twee kleuters in die Vondelpark bly staan. Kom ons kyk gou weer na hierdie ou stylfiguur in versie. Omgekeerde woordorde, twee kleuters bly in die Vondelpark staan, twee kleuters in die Vondelpark bly staan. So die inversie om te beklemtoon dat hulle geboei word, dat hulle vasgevang is, dat hulle verdiep is vir 'n klein oneindigheid en hulle is hand in hand, hulle is in balans, hulle deel hierdie skoonheidservaring en hulle bly staan. 'N klein oneindigheid, hoe die duivel is dit moontlik? Oneindig, geen einde aan nie. Dan kan dit mos nie 'n klein oneindigheid wees nie. Want 'n oneindigheid stop nie, so jy kan nie klein wees nie. Onthou as die twee teenstellende woorde so direk langs mekaar staan, dan sê ons hierdie soort paradoks, dit is 'n spesiale naam, dit is 'n oksimoron. So hulle is so vasgenaal, hulle is so in vervoering, dat dit lyk asof hulle so roerloos, dat dit nie gaan einde kry nie. So hulle staan so doodstil, so perfek stil, dit lyk asof daar nie 'n einde aan gaan wees nie. Maar natuurlik kan dit nie vir ewig so bly nie, die balans, die eenwording tussen die twee gaan nie duur nie. Maar hulle is so verwonderd, vasgenaal, dat dit lyk asof die roerloosheid van daai kinders nie gaan einde kry nie. Hulle is in ewewig, hulle is in hand aan hand,
hulle is 'n paartjie, 'n couplet, 'n koppel in hierdie paradyslike oomblik amper van Adam en Eva wat in volmaakte ewewig is. Dis regtig nou nog hierdie kleuters, hierdie onskuld. Nou wat hou hulle so vasgenaal? Wat fascineer hulle so dat hulle so perfek stil staan? Wat jy mos nou gewoonlik eintlik nou nie by kleintjies sal kry nie. Hulle staan potstil en as eenheid, roerloos in balans met die omgewing. Nou ons sien wat fascineer hulle in die volgende 5 redige strofe. Smetloos geteken dryf die dubbel swaan. Dubbelpunt. Verklaar, verduidelik, wat is hierdie dubbel swaan? Hoekom kan jy praat van 'n dubbel swaan? Ek wil net gou stilstaan by die woord smetloos. Loos beteken sonder, geen smet. Met ander woorde, dit sê, dis vlekkeloos, dis rein, dis sonder foute, dis suiwer, dis perfek. Smetloos geteken, dryf die dubbel swaan. So, onthou nou die swaan sit nou soort van op hom self. Dis 'n perfekte prentjie. En wat sien jy? Hoe lyk hierdie dubbel swaan wat hulle nou in hierdie water, die swaan op sy weerkaatsing wat hulle nou waarneem? Gesplete, gespleit, deurgesny, gesplete hart van hals en dubbel hals. En kinders, ek kan nie teken nie, maar dit vorm, ek hoop julle onderwyser kan beter teken of julle. Gesplete hart van hals en dubbel hals lyk soos 'n hart wat 'n streep deur het. Ons het nou net gelees smetloos, sonder fout, perfek. Maar dan is daar 'n gesplete hart, so die volmaaktheid hou nie. Gesplete hart van hart en dubbel hals sien jy in die weerkaatsing. Geskulpte vlerk lyk soos 'n skulp met dubbel vlerk teenaan. Geslote snavel, toebek, duinse rug, is eintlik 'n lang uitwees, duinse rug verval van is verder van die water af. Die prentjie nou. So dit lyk nou 'n bietjie meer duinserig, vervals met een kant lug en water ander kant. Nou kyk hierdie teenstellings wat in hierdie strofe is. Smetloos, perfek, sonder fout, rein. En dan sien ons vervals. Ons moet nie regtig swaan nie. En ons sien die gesplete hart. So reeds in hierdie volmaakte prentjie het jy 'n dubbel hart, 'n dubbele aard, die dubbele aard van die mens, die mens wat nie heeltemal in balans en ewewig is nie. Want ons word maar deur verskillende emosies en goed gedryf, soos jy in die gedig sal sien. Het ek ontom die boek, het mos die gedig gelees? Ja, ek het dit vir julle gelees. Dat die mens na het vastgevang word in die materiële, en selfs die meisie, die vrou, gaan ook so vastgevang word in haar lewe, dat jy vergeet van die skoonheid, die natuurlike. So, dis moeilik om balans te vind, die lewe is nie perfek nie. Maar wat het ook, hoe dit ook al sê, die natuur fascineer hierdie twee kleuters, hulle word betower deur hierdie prentjie in die water. Maar hierdie prentjie in hom is al iets ingebou van die dubbelaard. Wat ons dan nou later gaan sien, die liefde vir die skoonheid versus die liefde vir die materiële wat maar in die mens kom. Die paradyslike toestand, Adam en Eva, hy hand in hand balans hou nie vir altyd nie. In elk geval, hulle is gefassineer deur hierdie pragtige prent voor hulle, hierdie swaan wat dryf op die water op sy weerkaatsing. Maar daar's iets van nagemaaktheid, van vervalsing hierin. Dit is nie so perfek nie. Smetloos, dui op perfeksie versus gesplete, dubbel en vervals. So daar's 'n teenstelling tussen die regte swaan en die
spiegelbeeld, die lug en die water. Nou in strofe 3 is die fokus op die seentjie. Sien julle die aandagstrepe wat eintlik klem plaas op die hy? Dit was twee kleuters. Jy het nie geweet of dit seun of dogter is nie, soort van geslagloos, hulle was in perfekte harmonie en nou skielik spat hierdie harmonie uit mekaar uit en die kleuters ontwikkel progressie in 'n hy en 'n sy. So die harmonie, die vrede, hierdie roerloosheid word tot 'n einde gebring. En ons sien die teenstelling tussen 'n seentjie en 'n dogtertjie, tussen die hy en sy. Nou hy is versadig van die roerlose gesig, hierdie beeld van die swaan wat daar in die water hang. Hy is versadig, jy gebruik dit gewoonlik in terme van kos, jy het genoeg geëet, jy het nou te veel geëet, dan sê jy ek is versadig en verkoop, dankie. So die seun is nou moeg, hy is verveeld van die roerlose gesig, van hierdie statiese toneel, hierdie perfekte toneeltjie. En let op waar staan die voorregte beginposisie om te beklemtoon sy aksie. Hy soort van sommer kragdadig. Hy pluk haar. Nou pluk hy. Wie is hy? Dis 'n aandagstreepie, die seentjie. Duidelik te sê, so gou tussen die geslagte, die seun is soort van meer aggressief, gouer verveeld met dinge. Pluk hy plotseling. So terloops, mens moet maar 'n bietjie klank leer doen, dat jy weet, nou, dis die eksplosiewe om die kragtigheid, die hardhandigheid van die seun uit te beeld, pluk hy die seentjie, plotseling, skielik haar hand se verder gaan. Hulle moet verder stap, hy is dit genoeg gehad hiervan, die skoonheid verveel hom nou. Hy het haar gepluk, en dan sleep hy haar, nog was redelijk kragdadig, tot ewewig. Ewewig is 'n ander woord vir balans, want sy het haar balans verloor as hy haar nou so vinnig pluk, hardhandig hanteer, geen genade vir haar nie, en hy sleep haar tot ewewig dat sy weer haar balans op haar voete vind, as sy nog strompelend omkyk na die swaan, so sy strompel maar hy pluk haar tot ewewig en sy wil nog bietjie langer, verskil tussen die twee geslagte, kyk na hierdie skoonheids ervaring, nog 'n bietjie kyk na die pragtige swaan. So sy is nog nie lus om verder te gaan nie, sy is nog onwillig, sy is geboei deur hierdie toneeltjie. Maar wat duidelik is, is die harmonie, die geluk, die perfeksie, die balans is versteur. En die seentjie het dit geïnisieer, hy wil nou nie langer tyd mors om na swane te kyk nie, en later kan een mens sê, wil die langer tyd mors om in een figuurlijke, op een figuurlijke sin, na swane te kyk nie, na mooi goed nie, dis tyd mors. En dan, weet julle mos, as jy iets wil beklemtoon, ook as jy skryf een opstel, dan sit jy, maak jy gebruik van een paragraaf wat net so uit een sinnetjie bestaan. En dit is dan nou ons alleenplasing in strofe 4, verby die bome druis die straat rumoer. So hier word die rumoer van die stad nou skielik beklemtoon. Die situasie waarin hulle bevind word beklemtoon, hulle is in die stad, die lewe gaan aan, die rumoer druis, die lewe gaan voort, en jy kan nie vir altyd bly waar jy is nie, jy kan nie vir altyd 'n kleuter bly nie, die lewe gaan aan, jy moet voortgaan, die lewe kom nie tot stilstand nie, ons moet maar teen wil en dank hardloop en deelneem aan hierdie lewe, ons die gewone leefwêreld versteur daai skoonheidservaring, ons kan nie vir altyd kinders bly nie, die lewe gaan voort. En nou in die volgende strofe sien ons progressie, die kleuter gaan die naand achterkom, nie wacht, dis die geslaglose androgene dingetjie nie, dis een hy, en hierdie hy gaan al hoe groter raak, en sy voertuie gaan al hoe meer gevorderd raak, en julle weet nie, vir sommige mense is hulle voertuig baie belangrik, want dit verklap dan nou iets van hulle status in die samelewing.
En dan is dit wat ons sê, ons hecht baie keer te veel waarde aan materiële besittings. En dit lyk my vir al die mans word hier gesuggereer wat hulle daaraan skuldig maak, maar dit klink ek nou vir julle bietjie seksisties. Maar in geval, van skopfiets tot trapfiets, gepromoveer, vreeslike deftige woord, wat soort van beteken bevorder. En jou voertuig verklap iets vir jou, en hy gebruik die woord promoveer, want die voertuig waarmee hy rij is baie belangrik. Nou, so'n kleuter gaan hy nog op 'n skopfietsie beweeg, dis 'n kleuterse dingetjie, en dan is hy grootraak, soek hy 'n trapfiets, nou die sienkie wat nou sy fietsie gaan gebruik, dan as tieners hulle heel moontlik 'n motorfiets, 'n bromfiets, bromponie wil hê, en dan as volwassene is dit die motor. En hy sal daarmee konstateer, hy sal hiermee sê, hoe groot waarde hy aan materiële goed heg, van skopfiets, trapfiets gepromoveer, bevorder, dan is die bromfiets tot die motor, en hy sal konstateer, hy sal daarmee bewys, hy sal daarmee sê, dat hy lid is van die kollektiewe Lilliput. Nou, ek het gauw die stikkie tussen aandagstrepe uitgelaat, dat julle net sien, dit is mos nou soort van 'n bystelling, 'n parenthese, met die type ding wat hy sal ry, sal hy wys aan watter groep hy gaan behoort. Nou, hy gaan dan nou soort van wys, hy is lid van die kollektiewe Lilliput. Nou, hier is intertekstualiteit, en nou moet ek bely, kinders, ek het nog nooit Jonathan Swift se Gulliver's Travels gelees nie, ek hoop julle het dit gelees, maar in geval, dit is so 'n eilandjie, wat bestaan uit, of klein, dit is 'n fiktiewe eiland, in hierdie roman van Swift, Gulliver's Travels, waar die klein mensies bewoon word. Nou, Nederland, die Vondelpark is in Amsterdam, en Nederland is ook ons maar 'n klein landjie. En verder, en dis nou indigting wat nie regtig nodig is nie, maar Elizabeth Eybers was getroud met ene Albert Wessels, 'n miljonair en stichter van Toyota. En vir haar man was rykdom baie belangrik, maar in elk geval, hy gaan nou lid wees van hierdie materiële groep, wat hulle waarde heg aan hoe ryk hulle is. Maar nou word hier gespot, want hierdie mense wat so waarde heg aan die materiële, sê die spreker eintlik, is soos 'n stil klein mensies, soos 'n stil dwerge. So hulle kan vreeslik vernaam wees en vreeslik ryk wees, maar hulle is eintlik op 'n ander vlak dwerge as jy hulle meet aan ander goed as die materiële. Hulle is eintlik dan dalk, lees ons later, sadiste miskien in barbare. So, kyk na die satire hier, die man raak 'n vreeslike groot meneer, hy is baie ryk, hy is vernaam op materialistiese en tegnologiese gebied, maar geestelik is hy 'n dwerg. En hy verloor sy individualiteit, hy is deel van 'n kollektiewe groep. En hy mis baie, hy mis die swaan wat op die water dryf op 'n figuurlike vlak. So eintlik is hy dan 'n dwergie in niks op 'n manier. Maar in elk geval, ek het iets uitgelaat. Goed, die man gaan promoveer, hy gaan bevordering kry, hy gaan ryker raak, hy gaan meer vername goed ry, en daarmee sal hy sê, hy is lid van hierdie sekere uitgeleese groep, maar eintlik is hulle nou soort van op geestelike vlak dwergies. Ek het die stukkie uitgelaat, die wiel sy orde teken, so die wiel sal soos ridders in die ou tyd nou aan sekere ordes behoort het, sal jou wiel, die motor wat jy nou ry, aandui aan watter orde jy nou behoort. Is jy nou 'n BMW orde, of is jy nou 'n Toyota orde, of wat het jy wil ook al. Maar wat ons hier uitleer, jou voertuig waarin jy ry is nie so belangrik nie, hoor, wat binne in jou gees aangaan, is baie belangriker, hier is gauw 'n klein preekie. En dan, op hierdie stadium, as ons na reël 17 kyk,
sien ons nog die teenstelling tussen die hy en die sy. Sy sien webbe onder water roer. Sy is nog bewus van die swaan, wat dan nou beeld is van die skoonheid. So sy, die vrou, is langer bewus van die skoonheid. Sy sien verder, as wat die man dalk sien, sy sien nog webbe onder water. So daar die wiele nou gery, hierso is die soort van pote wat nog trap. By haar is nog 'n bietjie meer geestelike vordering. Sy is nog bewus van onderstrominge, goed wat onder die water gebeur, wat mans dalk nie van bewus is nie, omdat hulle te besete raak, te meegevoer word deur hulle wiele, te materialisties is. En nou word hier bespiegel, miskien is die eerste woord om te sê, dit is 'n bespiegeling, dis 'n retoriese vraag, sy is nie seker hoe dit gaan gebeur nie, maar sy is ook maar bietjie sinies oor die lewe en wat van die mens raak, en hoe mens verander, selfs 'n vrou verander, en sy bespiegel en sê, miskien is dit die laaste dag, hier waar hulle in die Vondelpark staan, vasgenaal, by die skoonheidservaring. Miskien is dit die laaste dag van staar en grondelose verwondering. Jou verwonder aan die niemateriële goed. En is 'n grondelose, loos sonder grond. Dis asof dit nie dak ophou nie. Jou vermoë om die wonder te ervaar kan grondeloos. Dis al nie 'n grond, 'n rede eers te wees vir hoekom jy die skoonheid sien nie. Daar so daar hoef nie gronde te wees vir hierdie bewondering nie. Dit hoef ook nie te berus op 'n intellektuele rede nie. Jy kan dit maar net geniet. Jou gedagtes kan sweef soos 'n swaan wat sou vlieg. Miskien, weet jy, is dit die laaste dag van grondlose verwondering. Wat sou hy weerloos wordend wees oor 30 jaar? Wat sal van die ou seentjie, hierdie kleuter, word, en kyk daar, dis weerloos wordend. Jy kan eintlik nie hierdie ontwikkeling stop nie. Jy is maar eintlik weerloos. Jy kan jou nie verweer dat die lewe voortgaan en jy moet voortgaan en dat jy moet deelneem aan die lewe nie. Wat sal hy raak? Nou bespiegel sy 'n saaklike barbaar, 'n fyn sadis, 'n doktrinêre Hollandse meneer. Nou, in die klas kan die onderwyser bietjie meer die woorde vir julle verduidelik, maar saaklik, julle ken die woord sakelui, sakeman, dat hy nou 'n sakeman gaan wees, maar eintlik op 'n manier 'n barbaar, wat nie waardering het vir die fyner dinge in die lewe nie, nie waardering het vir die geestelike dinge nie, dat hy eintlik dan soort van 'n barbaar is, dat hy ongekultiveerd is, onverfynd, een wat nie in kultuur of kunst belangstel nie, so wonderlike sakeman, maar hy is eintlik 'n barbaar. Of dalk gaan hy 'n fyn sadis wees wat lekker kry om mense te verkleineer, om seermaak woorde te sê, om mense op 'n geestelike manier skade aan te doen. Of gaan hy 'n doktrinêre Hollandse meneer wees, wat sy doktrine het, wat sy geloofstelsel het, en hy duld nie teenspraak nie, soos hy dink, soos hy sê, so moet dit wees. As jy doktrinêr is, dan twyfel jy nie aan dit wat jy glo nie, jy glo, jy is reg. So terloops kinders, hulle sê as 'n Hollandse babatjie gebore word, dan sê hy, ek ben van mening, nee, hulle het hulle eie idee, en hulle laat nie vir hulle voorsê nie. Maar dit is nou sommer net so terzijde, maar so doktrinêre Hollandse meneer, ek ben van mening, en my mening is reg, ek dalk nie iets anders te nie. En nou, hoe moet julle luister wat ek vir julle sê, en besef maar, hierdie vrou is nou besig om in stereotypes te praat. En is eindelijk nie reg nie, ne? Ons het die al die Nederlanders getoets op wat dit so is nie. So, altyd kritisch luister hoor. Terug na die gedig. En sy wat gaan van haar raak oor 30 jaar? Gaan sy 'n druk, slagvaardige mevrou wees met 'n houding, 'n allure van dit is soos dit is? Julle ken ons hierdie woord, ek is druk besig. Dit gaan druk, ne? Altyd besig, altyd op 'n draf,
stap. Daar is nie tyd vir na mooi dinge kyk nie, want sy is slagvaardig, sy is gereed om haar dinge te doen. So, drukslagvaardig, jy is altyd gereed vir die slag, vir die kruig, vir die stryd. Dis 'n besige, bedrywige vrou en ook altyd haar mening en haar mening is reg. En sy is 'n mevrou van daai ou dogtertjie van Eva in die paradys, van daai kleutertjie is niks oor nie. Sy gaan haar nie meer verwonder aan die swaan in die park nie, aan die skoonheid nie, want sy is te besig met haar alledaagse bestaan. En sy is ook, dit is soos het is, nie, ek ben van mening, doktrinair, jy sukkel nie met my nie, ek is reg. So hulle laat nie ruimte vir twyfel nie. Is dit mense wat jy wil ken? Gaan hulle so raak? Is dit wat die uiteinde is van die twee kleuters? Wat vastgenaal gestaan het. En as daar dan 'n bietjie troos in reël 25. Weer een reële gestrofe om dit te beklemtoon. Ons het nou in die toekoms ingekyk, wat sal oor 30 jaar wees? Terug na die hede. Die swaan bly oor sy dubbelbeeld gekeer. Ons het begin swaan Swaan reel 3, reel 25, so die gedig word afgerond, daar is eenheid, die twee kinders het bly staan in reel 1, hier so die swaan bly, so kyk hoe mooi word die gedig afgerond, afgesluit, die swaan bly oor sy dubbelbeeld gekeer, jylle die skoonheid bly, al verander die lewe, al verander sekere goed, skoonheid sal altyd daar wees, vir die wat dit sou wil raak sien, al sien amal dit nie raak nie. Maar die swaan bly oor sy dubbelbeeld gekeer, die dubbelledigheid in die mens, die spanning tussen man en vrou, die spanning tussen geestelike en materiële, hierdie teenstrydigheid gaan maar altyd in ons wees. So die skoonheid gaan altyd daar wees as ons het soek, die swaan bly oor sy dubbelbeeld gekeer, maar die dubbelaard van die mens is daar. En daar is maar hierdie stryd tussen materiële en geestelike. Maar die troos, die skoonheid sal bestaan. En die lewe bly maar 'n stryd om balans te vind. En as julle nou so terugkyk na die rym in die gedig, staan, hand, swaan, hals, aan, vals, ander kan, as jy sien, die mens kan nie een vaste rymskema hier so identificeer nie, en die gebroke rym wat ons hier kry, dui ook maar op hierdie verbrokkeling, hierdie gebrokenheid, waarin die mens hom bevind, maar jylle daai oomblik van perfekte skoonheid, my sekond of twee wat jy daarvan bevis is, koester dit, dit laat dink my nou aan die gedig, die sagte sprong, vir 'n oomblik is jy bewus van wat die goddelike is, en is jy baie bewus van die aanraking van God, en dan gaan dit weer weg, maar dit is daar.